Weer eens 'n voorreg om saam met jou te kuier vanmôre. Is 'n pragtige nuwe dag. Die son is amper op. Ek lees vir ons vanmôre uit 1 Petrus 4 vers 17. Hoor wat skryf Petrus. Die tyd vir die oordeel het inderdaad aangebreek en dit begin by die huisgesin van God. As selfs ons Christene geoordeel word, en dit is nog maar die begin, hoe verskriklik sal dit nie uiteindelik gaan met die wat God se goeie nuus nie wou aanvaar nie. Vanmôre wil ek hierdie gedeelte tema kyk na Christus met die skryf van hierdie brief uit Rome. Is Petrus besig om die situasie akkuraat te onderskei, terwyl hy die bizarre gedrag van Nero dophou en die winde van verandering lees, weet hy dat die oordeel wat begin het, sal voortduur. Die oordeel waarvan hy praat is nie van God nie, want die oordeel wat ons verdien, is op Christus uitgestort. Dit is eerder Satan wat teen die kerk oorlog voer. As jy dink dat die tye nou moeilik is, wag totdat God op 'n Christus verwerpende wêreld uitvaar tydens die verdrukking wat in Openbaring 6 tot 19 beskryf word. Ja, dit is moeilik om 'n Christen te wees, maar dit is baie moeiliker om 'n heiden te wees. Die heidene sal ongelooflike moeilikheid verduur, net om eerder in die hel te beland. Die lewe is moeilik. Dis maar hoe dit is. Dis moeilik vir almal. Jy word nie alleen aangeval nie. Jy word nie uitgesonder nie. Dis net die lewe. En al is dit moeilik, en al het ons probleme, het ons toegang tot die probleemoplosser, Jesus Christus. Ons kan ons sorges op hom werp. En ek bid saam met jou vandag dat jy in hierdie dag daardie vrede in jou hart beleef wat weet, ek het my sorges op hom gewerp, hy het daarvoor betaal aan die kruis, ek is sy kind en ons gaan vir ewig saam met hom lewe. Mag die Here jou seën in hierdie dag. Môre dink ek maak ons klaar met 1 Petrus. Die Here seën jou. Amen.